Dit is vandag Vrydag 1 Mei. Baie welkom by hierdie luistermeditasie in Paastyd. Die skrifgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Psalm 45, vers 1 tot vers 8. Ons gaan dit lees in die 83 vertaling. Ek nooi jou vandag weer uit om waar jy is tot rus te kom, om 'n paar keer lekker diep asem te haal. En wanneer jy gereed is, kan jy jou oë toemaak. Ontvang die geskenk van hierdie oomblik. Wees stil en luister en wees op die uitkyk vir die een wat jou vul met vrede. Here God, ek woel deur hierdie wêreld met 'n verlange wat so maklik geïgnoreer word. 'n Dors na meer. 'n Dors na vreugde en vrede. 'n Dors wat ek probeer les deur myself te verloor in 1000 take. Die impuls om te hê, om te voel. Ek dors na stilte. Ek dors na u voelbare nabyheid, Here. En dankie dat u hierdie dors in my geplaas het. Mag my soeke verdiep, soos 'n wortel wat aanhoudend dieper soek na water. Gees van God, mag my dors my nader lei na u. Psalm 45, 'n gedig, 'n lied van die liefde. Mooi woorde roer in my hart. Ek dra my gedig voor aan die koning. My tong is soos die pen van 'n vaardige skrywer. U is mooier as alle mense. Oor die lippe vloei net vriendelike woorde, want die hele lewe lank seën God u. Kom, held, maak u reg vir die stryd. Kom in die koninklike luister, mag u oorwin. Knoop die stryd aan vir die waarheid en vir die reg van die hulpelose. U is geroepe tot magtige dade. U skerp pyle laat volke voor die voete val. Hulle deurboor die hart van die koning se vyande. U troon, verhewe wese, staan vir altyd vas. Met die koninklike scepter laat u geregtigheid geskied. U het die reg lief en u haat die onreg, want onder groot vreugde het u God, u bo u tydgenote, tot koning gesalf. Wat het jy vandag in hierdie psalm gehoor? Watter woord of gedagte het met jou gepraat? Of watter vraag het daar dalk by jou opgekom? Psalm 45 is 'n gedig van skoonheid en van liefde. Dit is oorspronklik geskryf as 'n lied vir 'n aardse koning van Israel, waarskynlik vir sy huwelik. Die koning word uitgebeeld as regverdige heerser wat deur God aangewys is. Die spesifieke aardse koning
word nie genoem nie, maar die koning wat hier beskryf word is pragtig, regverdig, 'n simbool van volmaaktheid en van genade. Ja, dis 'n liefdeslied, maar dit is definitief nie sentimenteel nie. Sy woorde is soos balsem. Sy regverdige heerskappy bring vrede, dit bring geregtigheid. Die digter begin met oorvloed, met woorde wat jy amper kan sê oorloop, 'n hart wat nie kan stil bly nie. Maar dan hoor jy hoe die fokus skuif, nie na 'n gevoel nie, maar na die koning, na wie hy is en wat hy doen. Sy majesteit val nie net mooi op jou oog nie. Dit is regverdigheid wat jy voor jou sien gestalte aanneem. Hy hou van geregtigheid en hy haat onreg. Dit is wat sy skoonheid dra. Sonder dit is die lof eintlik leeg. Ek dink ons bewonder maklik net oppervlakkig. Ons kyk na styl, na charisma, na invloed. Psalm 45 kom sny deur dit. Wat die lewe mooi maak, is iemand wat wegkyk van sy eie gemak, ongeregtigheid in die oë kyk en iets daaraan doen. Hierdie psalm het definitief ook 'n dieper profetiese dimensie. Dit praat van die ewige koning. In die Nuwe Testament word hierdie psalm aangehaal in Hebreërs 1 vers 8 en 9, waar gepraat word oor God se ewige heerskappy. Daar staan, maar van die Seun sê hy, U troon, o God, is vir ewig en altyd. En die scepter van die koninkryk is 'n scepter van geregtigheid. Dit is 'n getuienis van Jesus se onwankelbare koninkryk. Die koning van genade, wie se heerskappy geen einde het nie. Miskien is hierdie psalm vandag weer 'n uitnodiging vir jou om jou te heroriënteer, vir jou te vra waarin klou jy dalk vas wat jy moet laat gaan. Waarin lê jou diepste identiteit? Dalk vra dit weer net vir ons, watter koning volg ons? Wie is hierdie koning wat regeer in waarheid, nederigheid en geregtigheid? En hoe doen hy dit deur my lewe? Ek dink dis 'n psalm wat ons oproep tot oorgawe, tot gehoorsaamheid, om God se instrumente van genesing en geregtigheid te wees. So die vraag wat ek hoor is, wat maak die lewe werklik mooi? As ek dink aan die koningskap waarvan hierdie psalm praat, dan dink ek in die woorde van Jesus wat gesê het in Johannes 18, my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Wat is sy koninkryk? Of dalk is die vraag eerder, waar is sy koninkryk? Want as ek luister na Jesus en sien hoe hy geleef het, dan was hy ernstig toe hy gesê het, kyk, ek maak alles nuut. Sy koninkryk is die domein van genade en die wet daarvan is barmhartigheid. Dit is 'n koninkryk wat sigbaar raak, waar liefde en geregtigheid hande vat. Dit breek deur aardse jurisdiksies en grense. Dit vloei dieper as die mag en invloed van presidente en ekonomieë. Dit is oral waar kalmte heers binne die chaos. Dis ondeurdringbaar vir die geraas van vrees en woede. Dit is die land van behoort, die koninkryk wat hier en nou is. 'n plek waaruit jy nooit verban kan word nie. Want dit is binne in jou en onder ons almal en bedoel vir die wat honger en dors na geregtigheid. Dit is nie 'n plek waar die vyand kan vind en vernietig nie, want dit is hier en is daar en dit is oral. Die fondasies van hierdie koninkryk kan deur geen natuurramp verbrokkel word nie. Want God het hierdie koninkryk gevestig in die DNA van hierdie wêreld, deur waarheid, nederigheid, geregtigheid.
Daardie ryk is oral waar jy woon. As jy net kan onthou, vandag kan onthou, hierdie koning se liefdesheerskappy kom nooit tot 'n einde nie. Wat het vandag in jou hart beweeg tydens hierdie meditasie? Praat met die Here daaroor. Opgestane Christus. Soms staar ek uit asem na die realiteite rondom my. Ek kan nie altyd voel nie, ek sien nie altyd waar ek soek nie. Maar ek weet U is soveel meer as my sien en my soeke. Here God, kom blaas vandag nuwe lewe in my. Vul my met genade wat oop en vrylik gee wat ek ontvang. En vul my met vreugde, dat daar altyd 'n nuwe begin is, selfs na die einde. Kom vul my menswees opnuut met verwondering en 'n lewe wat getuig, U leef. Mag U koninkryk van waarheid, nederigheid en geregtigheid vandag sigbaar raak deur my. Amen.